Cricket, die eerste keer toe ek cricket sien, ek love it nou, nou is het awesome, ek kyk 5 dag, ek love it, ek sien nou die skill in dit, ek verstaan dit, weet jy. Maar in die begin, toe ek cricket gekyk het, dit is een weird ding, as jy nie weet waar aan gaan nie. Ek ben nie sien, ek stap 2 ouwens uit, ek dog hulle is op pad, en een of ander onluste beheer, elke ouwe het 2x4 met de hunchback, soke fighting gloves, maar een fokker het so ding vir as die honde aanval, kan hy shit uitsort, al 2 van hulle het soke laarskool shoulder pads hier, waar die slang hulle in die pukkie, en elke een stap met een fietser helmet en een gebouwde trelly door. En dan stap, hy stap so na 3 paaltjies toe, en dan vir een of ander rede, begin hy vlak myn. Hy is fokkel. Nou kom die ander span uit, moerse enthousiasme, baie span gees. Maar elkeen is bietjie van 'n houding met hulle fokke of hulle eie rigtings. Elkeen gaan staan waar hy wil, maak net wat hy wil. Klomp individualiste. En dan gee hulle vir die langste ou die bal. Lang perd. Nie die slimste ou nie. Die enigste ou wat 50 meter hardloop om 20 meter te gooi. Hy self so half onzeker, hy staan so rond, kyk, wat die fok plek nou doen. Moet ek nou maar begin? Ok. En dan, hy die mooiste steken, sien hy is een atleet. Weet jy, dan kom hy daar ingehardloop, al hoe vinnig, en net as hy by die eerste paaltjie kom, hardloop hy deur 'n spinnerak, dan sê hy, hy voel hy kak, dan stap hy terug, en gooi hy van die bal, en krap hy maar sy eiers, hy voel hy kak, en sê, was dit jy? Goed, ok, bly jy, maar is fijn. Hoor jy, het jy die, kom jy, ok, toe maar wacht. Hoor gauw jy, toe maar is fijn. Gaan hy selle story, hardloop in, aan een paal is hoe waar as die fok selle spinnekop hoor. Nou denk ek op myself, want ou kan sien, kyk hulle 2 pensionarisse gereel by die bowlingklub, waar daar staan. Kan een van die fokkers hier net 'n verestoffer vat en haar, tenminste die raak wegvat nie.